Goeiedag, dis Laurentia wat praat en ek lees vir ons vandag 'n stukkie uit Matteus en dis Matteus 5 vers 37. Sorg dat julle ja altyd ja bly en julle nee altyd nee. Enigiets meer as dit is uit die bose. So wat ons hier leer is dat ons wanneer God vir jou sê ja, dan sit 'n ja en as hy vir jou sê nee, dan sit 'n nee. En baie keer antwoord hy jou nie want dis baie keer nog gewag. So, en dit is ook die riglyn wat hy vir ons wil gee wanneer ons met mense werk. Ek praat altyd, as ek vir mense leer die robotegniek, en die robotegniek is stop, is rooi lig, wag eers, jy hoef nie dadelik te antwoord nie, jy kan vir mense sê, ek gaan net daaroor dink, ek gaan daaroor bid, dan sal ek terugkom na jou toe. Gee lig, gaan in stilte, hoor by die Here wat is hy wil, en as die Here vir jou sê nee, dan sit nee, en as hy vir jou sê ja, dan sit ja, en jy sal gelei word deur die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. So die vrede van God sal jou lei. As jy nie vrede het nie, dan sit 'n wag, dis nie 'n ja nie. En baie keer wil mense sekere goed van ons verwag, wat hulle wil hê ons moet doen, maar onthou die Here sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou ek werk baie daarmee waar mense sukkel om hulle self lief te hê. En elke persoon is in hulle eie sirkel. En wanneer jy in jou sirkel is, dan is Vader, Seun en Heilige Gees saam met jou in jou sirkel. En die volgende persoon vir wie jy lief is, het die enig een keer vir my eerder vir my gesê, hoorie, maar sê net vir die persoon, hulle moet dit uit hulle lyf uithaal. Ek is soos Here, ek verstaan nie hierdie nie. Ons loop baie keer met mense in ons lywe rond. Daai mense sit op jou bors vas, jy raak benoud as jy aan hulle dink, of angstig as jy aan hulle dink, of in jou kop, of op jou skouers, of op jou rug, en dit baie keer begin mense lyf sommer te pyn. En dan is dit nodig vir jou om daai persoon uit jou lyf uit, in jou verbeelding, gee jy dit 'n kleur, kom ons sê bijvoorbeeld jy dink aan jou lewensmaat, en jy dra jou lewensmaat dalk op jou bors, dan kom ons sê dis rooi, dan sien jy in jou verbeelding hoe haal jy die persoon uit, en sit daai persoon in sy eie sirkel, of in haar eie sirkel, sien dan nou jou rooi sirkel, sien die persoon binne in daai sirkel met Vader, Seun en Heilige Gees, en God loop die pad saam met hulle. Jy vertrou God vir die pad wat hy saam met daai persoon stap. Ons het met die huwelikskamp het ons geleer van carving, positive en negative carving. Wat so met ander woorde wat baie keer gebeur, is dat 'n mens, sonder dat jy besef, manipuleer 'n mens baie keer mense, soos wanneer jy nou 'n beeldhouer is en jy kap alles uit, en wat soos wat jy die persoon graag wil hê, en dit is positiewe of negatiewe carving noem ons dit. So met ander woorde, sonder dat ons besef, kan ons baie keer iemand veraf God en daai persoon belangriker maak as God. En wat ons moet doen is ons moet daai persoon vir die Here gee, soos Abraham vir Isak op die altaar geplaas het, totale oorgawe, daai persoon vir die Here gee en sê Here, hier is hy of sy, ek vertrou u vir die pad wat u met daai persoon loop. So met ander woorde, jy het ook jou eie grense waar die Here baie keer vir jou gaan sê, dis nou tyd vir jou om ja te sê vir seker goed. En onthou, as jy ja sê vir ander mense, dan sê jy ja nee vir jouself. En dis goed, ons moet baie keer dien en ons moet, Jesus het gekom om te dien nie om gedien te word nie. So dis goed vir ons om mense om te gee en daar te wees vir hulle. Maar dan is daar ook wat hy sê, jy moet jouself ook lief hê. So met ander woorde, as jou eie sirkel nie gesond is nie, en jy kan nie goed uit jou eie sirkel uit hanteer nie, dan is dit nodig vir jou om nee te sê vir die wêreld, ja te sê vir jouself, tyd met Vader te spandeer, rustig raak by hom, hom te vra vir genesing en leiding, en dis ook om dit goed is om na 'n geestelike beraader of terapeut te gaan, waar hulle saam met jou werk en saam met die Heilige Gees werk, om vir jou dinge te wys en dinge uit te sorteer, so jy raak basies stil voor die Here en jy hoor by die Here wat wil hy moet jy doen. En dan van daar af, en dis wat Jesus ook gedoen het, hy het verskeie kere, het hy homself afgesonder, homself een kant gesit, en tyd met die Vader spandeer, en vanuit sy verhouding, en dis daai kamp van November wat ons gaan doen, vanuit Deo to call him Vader, het Jesus tyd met Vader spandeer, gehoor wat hy sê om te doen, en dan het sy dag begin, waar hy tyd met Vader en homself geestelik voorberei het vir die dag wat vir hom voorgelê het. Hy het een dag ook stil voor Vader gaan sit en Vader het vir hom gesê wie die mense is wat hy moet kies as sy disippels. So, wat ons eintlik hier leer is grense. Elkeen van ons het gesonde grense nodig, waar jy vir iemand kan sê, hierdie jy trap nou oor my grens. So Vader sê baie duidelik in sy woord waarvan hy hou en waarvan hy nie hou nie. Hy sê baie duidelik vir jou wat is reg en wat is verkeerd.
En die rede hoekom hy vir ons hierdie riglyne gee, is omdat hy die geesteswêreld verstaan en omdat dit is 'n manier om onsself te beskerm teen die aanvalle van die vyand, omdat Vader die geestesriem verstaan. So dis amper vir my soos 'n kindjie wat swembad te loop in die winter en wil gaan swem. En dan haal jy daai kind weg en die kind gooi 'n vreeslike tantrum. En jy word nie kwaad nie, want jy verstaan hierdie kind kan verdrink. En God die Vader is dieselfde. Ons raak baie keer kwaad en ons is opstandig, omdat goed nie altyd uitwerk soos wat ons graag dit wil hê nie. Maar God het 'n groter prentjie in gedagte. En sy plan vir jou lewe is perfek en volmaak. En jy moet hom vertrou vir die groter prentjie in jou lewe. So die, ons leer hier dat God is 'n God van 'n ja is 'n ja en 'n nee is 'n nee. In Christus het God se ja vir jou plaasgevind. Deur Jesus se kruisdood het God vir jou kom ja sê. Ja, jy is sy kind. Ja, hy is buitengewoon bly oor jou. Ja, jy is een van sy kosbaarste besittings. Ja, hy het eiendomsreg oor jou geneem. Ja, hy droom die mooiste drome oor jou. So mag jy bewus bly van God se ja binne in jou sirkel en ook die ja van God in ander mense se sirkel sien en dit waardeer. Mag ons dus 'n ja dag hê en waar jy die vrede van God sal beleef wat alle verstand te bowe gaan. Geseënde dag, totsiens.